Hey, dankie. Dit is so lekker dat jy hier is. En ons het vanoggend vir Ellen Sutton en Ivy by ons nou. Ek wil nou sê, hulle is nie meer gaste nie, maar hulle is familie hierso. Ellen, jy kan so lank opkom. Ellen Sutton het Dr. Dayo hier in hierdie campus begin baie jare terug. En Ellen, hy sê hy is afgetree, maar ek glo hom nie, want hy het nog soveel energie. En hy het vanoggend besluit, hy wil graag preek. Toe sê ek vir hom, okay, dis reg. So, en hier is hy, nee, ek grap. Ek het vir Ellen gevra om ons die woord te bedien, en hy is rarig net so vol passie om dit te kan doen. So kom, geef hom een lekker hande klap. Dankie, Ellen. Dankie, Llewellyn. Nou, die van julle wat baie jare terug saam was, toe ons begin het, kan ek sien, is daar iemand hier? Daar is vir 5, 6 hande. Nou, dis baie jare terug, dis daarom nie soveel jare terug. Maar ons is al lang hier, in 2009, januari maand, het ons die eerste doxaleo-dienst in hierdie kerkgebouw gebaat, en van daar af het die Here dit hierdie gemeente gevat van krag tot krag, en is wonderlik om vandag nog deel te wees van hierdie mooi en prachtige gemeente, so dank julle wel, en is my lekker om vanoggend saam met julle te wees, en dan ook dan te kan preek vandag. Nou, ek wil begin deur vir jou een story te vertel, terwyl ons al die mense wat aanlyn kyk, verwelkom vanoggend saam met ons, die van julle wat toch onder die duvel lê, geniet het. Ons kry ook warm hierso. Maar daar is een story van, hierdie pastoor vertel van een sekere dorp waar hy die pastoor was, was daar een gesin, een familie, wat 3 baie wille seuns gehad het. Nou, hierdie manne was wild. Kyk, elke klein dorp het maar so 1 familie, hulle regeer en hulle heers oor alles. Hierdie manne stap in een kroeg in en binnen 'n paar minute is die kroeg leeggeslaan, is net hulle 3 wat oorbly. En dis daai klas van wildheid wat hierdie manne gehad het. En toe gebeur het dat die jongste van hierdie broers doodgaan, hy sterf in 'n ongeluk. En nou wil niemand in die dorp, geen kerk wil hom begrawe nie. En uiteindelik toe gaan hulle na die pastoor toe. En hulle sê vir hom, pastoor, ons het nou hierdie tragedie, ons boetie is dood, sal jy hom asseblief begrawe. En hy is baie huiwerig. En hulle sê vir hom, luister pastoor, asseblief, ons gee jou R10,000. As jy net ons boetie sal begrawe. Hy sê toe, nee, maar ook dit verander die saak. Ons sal begrawe. En hulle sê, maar daar is 1 voorwaarde aan. Jy moet asseblief, ons weet ons is wild, ons weet ons is sondaars, ons weet ons is van 'n ander planeet af, maar jy moet asseblief het iewers in jou preek ons boetie 'n engel noem. Is al wat ons vra. En nou sê die pastoor, nou begin hy preek, en hy, nou stoei hy, maar hoe noem ek hierdie man 'n engel, sonder om te veel te lieg. En nou staan die kus hiervoor, die boetie sit daar, die ander 2 wat oor is, en nou begin die pastoor praat, en op 'n stadium praat hy van hierdie oorlede jongman, en hy sê, ek wil net vir julle sê, hierdie man wat ons vandag begrawe, was 'n baie wilde jongman gewees. Hy was roekeloos, hy was verskriklik, hy was 'n sondaar, en hy brei uit oor hierdie ou se wille lewe, en daai 2 boeties se oë is net so groot, en hulle is briesend vir die pastoor, want dit was nie oor ooreenkoms nie. En hy brei so uit oor hoe verskriklik hierdie jongman was. Hy sê, maar ek wil vandag vir julle sê, in vergelyking met sy 2 broers wat daar sit, was hy 'n regte engel gewees. So hy het sy R10,000 verdien, en hy het die waarheid sekerlik maar gepraat. Maar die feit is, mense, vir geld sal mense enige iets doen. Mense sal snaakse dinge doen vir geld. Nou, ek gaan vanoggend met ons praat oor die gedagte van 'n lewe van vrygewigheid. Nou, ek wil begin deur vir ons net vinnig te vat na 'n stukkie van die wet. Jy weet die wet, die 10 gebooie wat Moses gekry het, bestaan uit 2 dele van die wet. Daar is die dele wat sê, jy moet die Here eer, jy moet, en dan is daar die deel wat jy mag nie. Nou, die wet se bedoeling wat God gegee het vir die mens, was aan een kant om die mens te beskerm, sodat hulle nie daai dinge sal doen wat so vernietigend is nie. Ek meen, om moord te pleeg is vernietigend, om te steel is vernietigend. En aan die ander kant, om die mens net te begelei, om min of meer of die dinge te doen wat reg is om te doen. Jy moet God eer, jy moet die Here alleen dien, jy moet jou vader en moeder eer, daai dinge. So die wet, in daai opsig, was aan die een kant die mens gekeer om nie na die verkeerde kant toe te gaan, en aan die ander kant die mens te help om dan daarteenoor die regte dinge te doen. En dis hoe die wet geskryf was. Nou,
elke wet wat sê jy mag nie, was daar 'n ongeskrewe teendeel wat 'n aanmoediging was om te doen. So, jy mag nie ander gode dien nie. Die teenoorgestelde kant is, jy moet God alleen dien. Jy sien, daar's 'n mag nie en dan wat moet ek doen? Jy mag nie moord pleeg nie. Aan die ander kant, jy moet lewe eer. Lewe is kosbaar, jy moet lewe waardeer en eer. Jy mag nie eeg breek nie, aan die ander kant, jy moet getrou wees in dit wat jy doen. Jy mag nie steel nie, aan die ander kant, jy moet mense se eiendomsreg respekteer, dit wat hulle is, respekteer. Jy mag nie valse getuies gee nie, die ander kant van die muntstuk is, jy moet die waarheid praat. Maar daar is een gebod, en dit is die laaste gebod, wat mense baie mee stoei. Tot vandag toe sukkel mense met daardie gebod, en ons lees dit in Exodus 20 vers 17. Al sê die Bybel, jy mag nie iemand anders se huis begeer nie. Jy mag nie iemand se vrou begeer nie. Ook nie 'n slaaf of 'n slavin van iemand anders nie. Of 'n bees of 'n donkie van iemand anders nie. Ek weet nie wie sal iemand se donkie begeer nie, maar donkie was 'n ryding. So jy mag nie sy donkie begeer nie. Of enigiets anders. Luister, enigiets anders wat aan hom behoort nie. Nou ons het hierdie skrif baie keer eindelijk half so net toegepas op daai een deel wat sê, mag nie ander man se vrou begeer nie. Nou dis reg, moenie 'n ander man se vrou begeer nie. In vandag se terme, of se taal, sou hierdie skrifie dalk ietsie gelees het soos, jy mag nie iemand anders se luxe huis begeer, of sy strandhuis, of sy vakansiehuis, of sy plaas wat hy het begeer nie. Jy mag nie sy vrou begeer, het lyk of sy nooit moeilikheid gee nie, nee, jou vrou gee ook nie moeilikheid nie. Jy mag nie sy luxe leefstyl begeer nie, of sy bediende, sy butlers en al die hulpe wat hy het in sy huis, die luksheid begeer nie, mag nie sy rygoed begeer, dis nou die donkie, nee, sy kar en sy 4x4 en sy ding begeer nie. En dan, of enige ander, kan ek die woordjie noem, staf, die dinge, die goede wat iemand anders het nie. Daai ding wat maak of die lewe so lekker is aan daai kant en ek sukkel so baie, want ek het nie wat daai iemand het nie. Nou dis miskien in ons moderne taal, sou ons daai skrif so geskryf het. Nou die vraag is, en dis die probleem, waar kom al hierdie begeertes vandaan, wat ons nie mag hê nie? Die Bybel waarsku ons om te begeer wat ander het, is 'n struik, is 'n gevaarplek. Ons moet daar wegbly, ons mag het nie doen nie, jy kan nie daar gaan draai nie. Dis baie duidelik wat die Bybel vir ons sê, nou waar kom hierdie begeertes vandaan? Dis eintlik maar net 'n mentaliteitsprobleem, en dis 'n ingesteldheid wat maak dat ek iemand anders se goed begeer. Nou, om dit te verduidelik, ek kan leef met een van twee mentaliteite in die lewe, almal van ons leef met een van twee mentaliteite, as dit by die dinge kom. Aan die een kant is daar die skaarsheid mentaliteit. Nou, skaarsheid mentaliteit of 'n ingesteldheid, is 'n ingesteldheid wat sê, die koek is net so groot. En almal van ons moet uit daai een koek uit eet. En as iemand anders meer het, dan beteken dit ek het te min. As iemand anders 'n te groot deel van die koek het, dan is daar te min vir my. En dis wat daardie skaarsheid mentaliteit sê. Dit beteken dat as iemand anders meer het, het ek noodwendig minder, en daarom kan ek nie bekostig om nog van my bietjie weg te gee, of ontslaa te raak, of uit te deel nie. En as ek daai mentaliteit het, dan gebeur twee dinge in my lewe. Aan die een kant begin ek nou onvergenoegd voel, ek het nie genoeg nie, ek kom kort, dit gaan nie lekker by my nie, en nou begin ek dan begeer wat iemand anders het, maar ek wil ook soos hy wees, ek wil ook soos hulle wees, ek wil ook so karre, ek wil ook in so huis bly, ek wil ook so grieflike lewe hê, ek wil ook daai goed hê. En nou begin hierdie begeertes na dit wat iemand anders het, in my opkom, net omdat ek voel, ek het te min. En nou kom ek, waar ek die gevaarlike dinge begin doen. Ek begin nou suinig raak met dit wat ek het, want vanuit hierdie bietjie moet ek nou meer kry. En dan begin ek vashou en ek begin opgaar, dit wat ek het. So alles wat inkom, stop by my, want ek wil meer hê op die einde van die dag. En dit is precies waarteen Jesus waarsku, daar in Matteus 6. En ons allemaal ken Matteus 6, jy kan het gaan lees daarvan, ek dink vers 22 af praat Jesus, dan sê hy vir die mense, luister, jylle moet jylle nie bekommer oor die lewe nie. Want die lewe is nogal moeilik genoeg. Hy sê, maar jylle leef wakker, jylle bekommer jylle, oor dinge wat jylle gaan eet,
wat jy moet drink, wat jy gaan aantrek, waaraan jy bly. Jy bekommer jy oor die staf, die dinge van hierdie lewe. Nou Jesus waarsku, hy sê, moenie daar gaan draai nie, die heidene doen dit. Jy moet jy nie gaan bekommer oor hierdie goed van die lewe nie. En dan kom hy in vers 33, en ons allemaal ken die skrif, waar hy sê, maar wat ek vir julle wil sê, my mense, soek eers die koninkryk van God, en sy gerechtigheid, dit wat vir hom reg is, en al hierdie dinge, daai eet, daai drink, daai aantrek, daai bly, daai ry, dit sal vir julle bygevoeg word. So Jesus kom, hy sê, moenie in die striktrap van begeertes nie. Moenie in die striktrap waar jy meer wil hê. Want jy lê wakker, jy bekommer jy oor daai goed, jy wonder hoe gaan jy uitkom hierdie vir die maand, jy wonder hoe gaan ek vorentoe beweeg. Hy sê, ek wil vir jou sê, as jy eers my koninkryk soek, as jy eers soek wat in my hart is, my geregtigheid, dan sal al daai goed, sal ek vir julle gee. Ons het vanmorgen gesing, Your faithfulness is my aanmoediging. Here, u getrouheid om vir my te voorsien in al die dinge wat ek nodig het, dis waarop ek staan. Dis hoe iemand praat en sing, wat eerst die koninkryk van God soek. So die een kant is die skaarsheid mentaliteit. Die ander mentaliteit waar volgens ons kan en behoort te leef en moet leef, is 'n oorvloedsmentaliteit. Nou dis gebaseer nie op die grootte van die koek nie, maar op die grootte van ons God. Dis gebaseer oor wat kan God alles doen, en wat is daar wat hy nie kan doen nie, absoluut niks. Nou kyk ek nie na die mark daar buite, of hoe groot die koek is nie, en ek is bang ek het nie, ons kyk na hoe groot is God, die een wie se koninkryk ek soek. Daar is 'n ander mentaliteit, en hy is in staat om vir my te doen ver, bo wat ek kan bid of dink, sê die Bybel. Daar is hoeveel skrifte, wat vir ons bemoedig oor hoe groot ons God is. Jy sien, Christus het juist daarvoor gekom, wat die Bybel vir ons sê in Johannes 10 vers 10, wat ons allemaal ken. Ek het gekom, sodat jy lewe kan hê, en lewe in oorvloed. Nou die oorvloed is nie net 'n aanduiding op geld nie, dis wat die prosperity ouens sê. Maar het is een verwysing na die lewe wat ons het. Nou in die lewe het ons geld, ja, dis een deel. Ons het soveel dinge wat ons van God ontvang. En die lewe wat ons van Jesus ontvang het, word geken aan die oorvloedige aard daarvan. Oorvloed beteken, dis te veel. Te veel vir my, dis oorgenoeg vir my, ek het om uit te deel, en dis wat die lewe is. Ek het oorgenoeg blydskap, ek kan dit verkondig. Ek het oorgenoeg van alles, van vergenoegdheid. Ek het oorgenoeg van voorsiening in my lewe. Ek kan self van die voorsiening wat ek het, wat God vir my gee, kan ek ander mense se lewens raak. En as dit my ingesteldheid is, af een ander prentjie, jy sê, nou gaan ek nie meer opgaar om nog meer te kry nie. Nou word ek net eenvoudig iemand wat dit wat God vir my gee, op die regte manier te hanteer, soos wat God van my vra. En dan gaan net iets meer oor dit sê. Daar is so gesegde wat sê, if God can get it through you, he will get it to you. Jy sê, God gee vir my, hoekom? Hoekom gee God vir my? En as ons praat oor lewe en vrygewigheid, dan is dit juist dat goed nie by my moet stop nie, dat ek nie moet opgaar nie. Dat iewers moet ek versprei dit wat God vir my gee. En I weet altyd 'n gesegde wat sê, I'm not a fearful hoarder, iemand wat by mekaar maak. I'm a fearless giver. En 'n vrygewige, 'n lewe van vrygewigheid, is nie iemand wat uit vrees vir die grootte van die koek en die min wat ek het, by mekaar maak en opgaar nie. Dis iemand as gevolg van die grootte van sy God, wat sê, ek is 'n fearless giver van dit wat God aan my toe vertrou. Sien mense, hierdie mentaliteit, hierdie plek is waar God ons wil hê, maar meer nog, waar God ons nodig het. God het jou en my nodig om daar te lewe. En om daar te kom is eintlik 'n groeiproses. Dis nie iets wat sommer net oornag gebeur nie. Ek moet ontslaa raak van 'n mentaliteit van skaarsheid en ek moet groei na 'n mentaliteit van oorvloedigheid. En daar is so 'n mooi storie, wat ons eintlik maar in die Bybel sien, van die volk van Israel, net as 'n vergelyking. God sien vir Israel in Egipte, in die land waar hulle slawe is, en hy wil hulle van daar af vat na Kanaan toe, die land van melk en honing. En daar is eintlik 'n proses wat plaasgevind het. Egipte was, in 'n sin kan ons sê, the land of not enough.
Niks was hulle se nie. Hulle het nie genoeg gehad nie. Hulle was slawe. Als het aan iemand anders behoort, aan die Egiptenare. They were caught up in a land of not enough. Toe vat God hulle uit en hulle kom in die woestyn. Wat gebeur in die woestyn? Hulle betree a land of just enough. Waar God vir hulle net genoeg manna en kwartels elke dag voorsien. Want hy sê, ek gaan elke dag vir julle gee om te eet, maar julle mag nooit opgaar nie, want môre gaan het sleg wees. So jy moet vandag sin eet, môre gee ek weer vars en nuut. So they entered a land of just enough. Maar uiteindelik kom hulle by Kanaan uit, in Jericho. The land of more than enough. Waar daar oorvloed is, reuse druiwetrosse in 'n land van melk en honing. Sien, dis wat God ons allemaal wil hê. Maar baie van ons is vasgevang in the land of not enough. Ons is in ons eie Egipte vasgevang. Van my koek wat ek het, die deel van die koek is net nie genoeg nie. Baie van ons is in die woestynsfase van ons lewe. Dis net genoeg. Ek maak het net elke maand. Ek kom net elke maand deur. Maar weet jy wat? God wil jou hê in die land van meer as genoeg. Waar hy in beheer is, waar hy jou voorsiener is, waar hy jou help, waar hy vir jou gee, ver, bo wat jy kan bid of dink. Nou as ons praat van vrygewigheid, dan is dit soos 'n muntstuk wat twee kante het, kop en stert. Nou, aan 'n lewe van vrygewigheid het aan die een kant van die muntstuk lê die beginsel van vrygewigheid of generosity. Nou, vrygewigheid is 'n mooi woord, né? Dink vir 'n oomblik aan. Dink aan iemand wat jy ken, wat jy weet wat 'n vrygewige mens is. Wat sien jy? Jy sien iemand wat sy hart mooi is. Jy sien iemand wat sy hand oop is. Iemand wat gee. Iemand wat mense se lewens raak. Iemand wat mense bless. Iemand wat vir jou dalk al gebless het as gevolg van hulle vrygewigheid. Dis die prentjies wat ons sien. Dis 'n baie mooi woord. Dit is 'n lekker woord om te sê. Maar aan die ander kant van die muntstuk van 'n lewe van vrygewigheid lê die konsep van rentmeesterskap. In Engels stewardship. Rentmeesterskap is iets anders. Dit is soos om 'n bestuurder te wees. Skielik is dit 'n ander prentjie. Rentmeesterskap praat bietjie van, dit gaan saam met verantwoordelikheid. Dit gaan saam met gehoorsaamheid. Want as ek iets bestuur, dan moet ek 'n verantwoordelike bestuurder wees. Ek kan nie sommer net goeders. Ek moet verantwoordelik wees met dit wat ek het om te bestuur. En dit is precies die prentjie wat God vir ons gee in die Bybel. Die feit is, as die Bybel praat van ons is rentmeesters, ons is bestuurders, is het waarskynlik waarlik iets, dis iets so mooi, so wonderlik, is iets wat so opwindend is. En weet jy wat, dis 'n voorreg wat God vir elkeen van ons vandag in hierdie gebou gee, om te bestuur dit wat hy vir ons gee. En dit bly ons verantwoordelikheid. Nou, rentmeesterskap, die definisie van rentmeesterskap sê, dis die bestuur van iemand anders se eiendom, finansiële of huishoudelike sake. Dis wat 'n rentmeester beteken. Ek bestuur iemand anders se eiendom, iemand anders se geld, iemand anders se huishoudelike sake. Daar's 'n voorbeeld in die Bybel van Josef wat deur sy broers verkoop was en hy beland daar in 'n vreemde land en hy's in die tronk en uiteindelik beland hy as 'n slaaf in die paleis van Potifar. En Potifar sien hoe knap is hierdie jong man en hy's baie skerp en hy sê luister, ek gaan jou uithaal daar en ek gaan jou rentmeester maak van my hele paleis en alles wat myne is. Jy gaan dit vir my bestuur. Hoekom? Want hy kon hom vertrou. En hy gee alles in sy hande om vir hom en namens hom te bestuur. Jy sien, hierdie twee konsepte van vrygewigheid, een kant en die ander kant van rentmeesterskap, kan alleen regtig toegepas word, wanneer ons eers iets anders verstaan. En dis die belangrike een, en dis eienaarskap. Ons moet verstaan wie besit wat. En as ek dit nie verstaan nie, gaan ek kleitrap. Sien, en as ons Bybel toe gaan, dan onmiddellik verstaan ons dat alles wat daar is God se. Hy besit het. Alles kom van hom af. Die Bybel sê in 1 Korintiërs 10 vers 26, want die aarde behoort aan die Here en die volheid daarvan. So alles wat ek en jy sien, wat hierdie koek opmaak, waarvan ek moet leef en eet, dit kom van God af. Dit behoort aan hom. In 1 Kronieke 19 of 29 vers 14,
is, praat David nadat hulle die tempel gebou het, en hy het vir Salomo sy seun gehelp om die tempel te bou, en hy het wonderlike goed gedoen, hy het skatte gebring en goud en al die mooie goed, hy het 'n pragtige tempel gebou. Die tempel word ingewy, David gaan sit terug en hy praat met die Here. En hy sê in Kronieke 29 vers 14, want wie is ek tog? En wat is my volk, dat ons in staat sou wees om sulke vrygewige gawes te skenk? Want dit kom alles van u, en uit u hand het ons dit gegee. Sien, David kom en sê, wie is ek tog? Jy kan sê, Ellen, maar wie is ek tog? Wie is ek? Wat kan ek gee? Wat is tog? Dan sê hy, maar ons is in staat om vrywillige gawes te gee, as vrygewige mense, want weet jy wat, alles Here het ons eintlik so uit u hand gevat, en ons het dit gegee, u wat voorsien uit u hand gee ons. Jy sien, as ek verstaan dat alles kom van God af, dan verander die prentjie. Nou is 'n maklike ding om te sê, my huis kom van God af, my vrou is van God af, my kinders van God af, alles, die Here is so goed vir my, alles kom van hom af, maar as 'n ander ding om daar volgens te lewe, en dit in my lewe te verstaan. Want John Maxwell vertel vir ons die storie, lang terug vertel die storie van, hy is eendag in 'n winkelsentrum saam, sy seentjie was klein, Elihu word honger, en hy sê, pa, ek wil ietsie eet, hy vat hom daar in 'n winkel en sê, nou maar soos 'n hoompie, en nou sit sy seun oor kan die tafel, en hy bestel vir my bord slap chips, en hier sit die seentjie sy chips en eet, en hy wou nie eet nie, en hy sê, nou jy weet wat doen slap chips aan die mens, nee, jy net die sien, die ryk, dit maak jy begin kwyl, jy word nou lus vir die chippie. En hy sê, nou leer hy sy oor om 'n chippie te vat uit sy seentjie se bord, en toe hy so vat, slaan sy seun sy hand, en hy maak die bord, hy sê, nou dad, lief, it's mine. Hy sê, en hy is verontwaardig, man, en hy sit so terug, en hy dink by homself, hierdie oukie van my, hierdie kind van my, verstaan nie wat hier by die tafel gebeur nie. Hy verstaan nie nou, dat ek is die voorsiener van daai bord chips nie, man. Ek is ewer dit vir hom gee. Weet, en hy besef dat sy seentjie verstaan nie, man, weet jy wat, as hy so suinig is, ek het nie sy chips nodig nie, ek kan nou vir my 3 borde chips bestel, hier voor my sit, en kan alles vir hom opeet, ek kan vir my meer bestel, want ek kan alles doen. En hy sê, hy verstaan nie, ek kan hy chips nou van alles van hom wegvat, en hy kan 'n tantrum gooi, ek gee nie om nie, so begin hy by homself dink. En dit is hoe die prentjie lyk, as ek met 'n skaarsheid mentaliteit leef, en ek verstaan nie wie's die eienaar van wat ek het voor my, waarin ek eet nie. En as God kom en hy sê, ek wil ietsie hê, want ek wil dit dalk vir iemand anders gee, dan, nee, Here, hier is myne, jy verstaan nie wat aan die gang is nie, ek werk vir hierdie geld, my salaris, my ure se vroeg opstaan, my harde werk, my sweet, dis is ek wat hierdie goed doen, ek is die broodwinner, Here, ek. Dan sit God, dan dink hy, en sê hy, maar jy verstaan nie. Jy verstaan nie, waar kom dit vandaan nie. Jy verstaan nie, wie gee vir jou die krag om te gaan werk nie, wie gee jou die gesondheid nie, wie gee vir jou alles wat jou in staat stel om hierdie goed te doen nie. Ek is die een wat dit vir jou gee. En weet jy wat, as jy dit nie wil deel nie, is fine, ek kan iemand anders invat. As jy nie wil nie, ek kan uit 'n ander bron uit. Ek kan jou nou van jou wegvat in 'n oomblik, en hoe baie keer sien ons nie sulke goed ook gebeur nie. Jy sien, die dieper punt van eienaarskap is nie eintlik dat alles aan God behoort nie, dit weet ons, die Bybel sê so. Maar die dieper punt is, dat God my daarmee vertrou. God vertrou my met wat hy vir my gee. Nou vir wat? Waarvoor vertrou God my? Dat ek getrou sal wees met dit wat hy aan my toevertrou. Jesus praat duidelik dat getrouheid word beloon, wanneer hy sê, die gelykenis van die talente, waar hy sê, elke keer mooi so goeie en getroue dienskneg. As jy 'n goeie rentmeester is met wat God aan jou toe vertrou, dan sê hy, sal ek vir jou gee my vreugdes, en ek sal vir jou gee, die wat het, sal ek meer gee, want ek kan jou vertrou met dit wat ek vir jou gee. Sien, betroubare rentmeesters is gewers. Hulle is eenvoudig gewers, hulle is nie opgaarders nie. En 'n goeie gewer, 'n goeie rentmeester, gee sy beste. En luister mense, as die Here ooit vir jou sê, ek wil hê jy moet iemand anders seën, moenie gaan dink wat is die stikkendste, die oudste, die lelikste wat ek vir iemand anders kan gee nie. Want dis nie hoe God met ons werk nie. Baie keer
in hierdie gemeente waar ek was al, dan sê mense as hulle bel, sê pastoor, ek het 'n sitkamerstel, een vrou bel enig wat ek vir die kerk wil gee. En ek is so opgewonde want ons het 'n foyer waar ons wil laat staan. Nou gaan ek nogal self en een of twee van die span ons gelaai hierdie sitkamerstel op toe ek die ding sien. Toe is haar een poot is weg, een kussing is geskeer. Sy sê, ag, hy is nou 'n ouwe, maar as jy hom reg maak, kan jy hom gebruik. Nou sê ek, tannie, eindelijk bless jy ons nie. Eindelijk maak jy het vir ons moeilik. Moenie vir iemand, as hy sê, gee vir iemand 'n kar, man, maak jy as die gearbox reg voor jy vir iemand gee. Sorg eers dat het in 'n goeie toestand is, as jy dit vir iemand anders gee. Jy sê, ons gee die beste, en ons gee so gereeld as wat God van ons vra, gee ons vir ander mense, of laat ons dit wat God vir my gee, in vrygewigheid vloei, waar God wil hê, dit moet wees. Jy sien, generosity, vrygewigheid, is not something in my hand, dit hang nie af van die grootte van die koek wat ek het nie, it's something in my heart, is iets diep binne in my hart, wat belangrik is. En as ons dit snap, dan is ons in vir 'n opwindende tyd, want is ek en God wat in 'n vennootskap is, hy wat my toevertrou met wat hy vir my gee. In 2 Korintiërs 9 vers 7 sê die Bybel, elkeen moet gee. As Paulus sê, as jy jou offergawe bring, as jy jou tiende hier betaal, jou offergawe bring, hy sê, moet elkeen in sy hart vir hom voorneem wat hy wil gee. Sê, nie gaan kyk hoeveel jy in jou rekening het, gaan kyk hoe groot is die grootte van die koek wat jy het nie, gaan kyk wat is in jou hart, wat in jou hart is, dit moet jy gee. En dan sê, as jy gee, gee jy nie uit droefheid of uit dwang nie. Hy sê, want God het 'n blymoedige gewer lief. Almal van ons het om te gee. Party meer, party minder, maar almal het om te gee. En ons sien dit in die Bybel. Jesus, by geleentheid bring die mense hulle offergawes tempel toe, en daar is so offergawe bak, en staan hy daar en kyk soos die mense gee. En die rykes het gekom en het gegee uit hulle oorvloed uit, en die kom ou weduwee tannie. En sy kom gee haar ou muntstukkie daar. En op baie oomblik roep Jesus sy disciples en hy sê, kom staan hier by my, ek wil vir julle sien, hê julle moet sien wat vandag hier gebeur het. Die rykes het hulle oorvloed uitgegee en bless hulle. Maar hierdie tannie het gegee uit gehoorsaamheid, uit haar tekort, uit haar min het sy gegee, want haar hart was een van gee. Jy sien, God gee vir ons om te gee. In 2 Korintiërs 9 vers 10 sê die Bybel, God wat saad verskaf om te saai en brood om te eet, en kan ons net gou daar stop as ons na dit kyk. Sien, as God vir my gee, is daar twee dele aan dit wat hy vir my gee. As ek, om het eenvoudig te stel, as ek my salaris kry, bestaan daar twee komponente. Die ene is brood om te eet, dis myne. Ek moet my huis betaal, water lig, ek my kry nuus koop, my kos koop, my kinders se skoolgeld, ek moet alles, ek moet my golfgeld betaal, ek moet my uiteetgeld, alles moet uit daai brood wat myne is om te eet, moet ek leef. Maar dan is daar 'n tweede gedeelte in dis saad, wat weer moet teruggaan. En ons weet wat gebeur met 'n boer, as hy sy saad ook opeet, nê? Bankrotskap. En uiteindelik moet daai saad weer gesaai word, moet teruggaan. En dan sê hy, en God laat hierdie saad van julle groei in julle vrygewigheid, laat hy dit ook 'n ryk oes oplewer in jou lewe. Van vers 11, hy sê, hy maak julle altyd en alles ryk genoeg. Hier is die probleem, wanneer is ek ryk genoeg? Want dis waar ons ratte krap. Ek het nog net soveel, ek is so bang oor môre. Terwyl Jesus sê, moenie wakker lê oor môre nie, want ek gaan daarvoor sorg. Hy sê, en ek weet nooit wanneer het ek genoeg nie. Hy sê, maar hy maak ons altyd ryk genoeg. Hoekom? Net sodat ek meer kan hê? Nee, sodat ek by elke geleentheid vrygewig kan wees. As God vir my vra gee, dan gee ek. Laat my dink aan 'n storie van my seun. Jare terug, ons het ons kinders geleer, elke keer as ons tiende gee, ons bydra elke maand, dat ons kinders geroep, die cheque uitgeskryf van neergesit, en dan het ons vir hulle gesê, ons gaan môre vir die Here gee. Hulle het presies geweet hoeveel gee pa en ma. Want hy het saam gebid, saam dankie gesê, saam gerejoice, en elke maand kry een van hulle 'n kans om dit in die offerande sakkie in te gooi. Daai tyd. En later toe hulle sakgeld kry, dan begin hulle stukkies ook daar bysit. My seun kom eendag by my, hy sê vir my pa, en ek weet hy het gespaar daai stadium vir 'n kitaar. Hy wil kitaar speel en hy het R800, want ek het die rekeningkie gehou waar sy geld is. En hy kom by, hy sê, pa, die Here het vir my gesê, ek wil my R800 vir iemand anders gee.
En ek sê, my seun, jy weet, nou in my hart begin ek sê vir Ivy, moet ons nie maar die R800 namens omgee nie, want ek weet hoe hard spaar hy vir sy gitaar. Maar sê nee, dit is sy journey. Hy het gespaar tot daar vir iets, maar die Here sê vir hom nou gee. Nou toets die Here hom. Ek wil hy chippie hê, sal hy hom vir my gee. Ek kan nie nou interfereer en sê nee, wag, ek sal dit namens jou doen nie. Los hom. En hy het dit gegee en hy het niks. En die Sondag daarna is hy in die kerk en hy was daai tyd op die worship team. En daar sit iemand in die diens, 'n vrou. Hulle ken hom van geen kant af. Die vrou sê vir haar man, die Here sê vir my, jy moet vir daai ou wat daar staan op die verhoog, moet jy 'n gitaar gaan koop. Uit die blou tyd. En hy maandag kom haal hy my seun. En hy vat hom aan na 'n musiekwinkel toe en hy sê vir hom, ek gaan vir jou vandag 'n gitaar koop. Nou sê hy, nou gaan staan hy daar by die goedkoop gitare. Dit was so 2000. Die ou sê van, nee, kom weg hierso. En hy vat hom na die duurste gitare toe. Hy sê, kies vir jou net wat jy wil hê. Jy sien mense, daai journey, waar God jou altyd ryk genoeg maak, wanneer jy gee, dan sê God, nou sal ek vir jou gee. Gee en vir jou sal gegee word. Ek wil jou vanmôre uitdag om 3 skuwe in jou kop te maak, in jou mentaliteit te maak. En hierdie 3 kernskuwe is so nodig vir ons om te lewe in 'n lewe van vrygewigheid. Die eerste een is kom ons skuif van skaarsheid na oorvloed. Verander ons denke. Ons kyk nie meer na wat ons het nie. Ons kyk na wie is ons God. En ons het dit vanmôre af in hierdie stage gehoor. Kom ons begin bietjie sien hoe groot is ons God. Ons sien dit. Ons maak daai skuif. Die tweede een van droefheid wanneer ek gee na blydskap wanneer ek gee. Weet iemand het eendag gesê, wanneer gee jy regtig? Hy sê wanneer dit seer maak. Ek sê ons give until it hurts. Dan voel ons nou is dit goed. Nee. Sien wat die Bybel sê nie. Die Bybel sê gee tot dit goed voel, man. Gee in blymoedigheid. En dis hoekom ons gee, dis hierdie opwinding om vir God te gee omdat ek 'n vrygewige mens is. En ek maak hy skuif in die derde plek weg van my staf. Die dinge wat my bekommer. En ek skuif my hart na God se koninkryk en sy geregtigheid. Ek begin in 'n ander wêreld dink en leef. Nou sê ek vir myself, staf en die dinge daar buite, die goeie heers nie meer oor my nie. God heers oor my. En hy is die een wat vir my kan doen ver bo wat ek kan bid of dink. Sien as my hart reg is, dan gaan my skatte ook vloei. Dis wat Jesus sê in Lukas 12 vers 34. Waar jy 'n skat is, daar sal jou hart ook wees. Jou skatte, jou treasures, jou dinge gaan vloei na waar jou hart is. As dit in die koninkryk is, it will flow. Dis wat gaan gebeur. Mense, jy kry 2 soorte mense. Ivy het 'n ding gesê oor genade, want ons kan nou baie daaroor praat, ek het nie tyd nie, maar het hierdie ding gesê, grace, want alles is maar genade. Sê, grace is not always comfortable, is nie altyd gemaklik nie. But what it produces is always beautiful. Is nie altyd gemaklik as God wil hê ek moet genade wys deur te laat gaan nie. Deur vrygewig te wees nie. Is nie altyd gemaklik nie. Is nie altyd gemaklik ek gee nou my laaste R800, dat ek niks moet ek oorbegin. But what it produces is always something so beautiful. Besef jy hoe mooi kan jou lewe vol word van stories. So beautiful. About a great God honoring your faithfulness. Uiteindelik, en die worship team is hier, kry jy 2 soorte mense. Wat die Bybel vir ons sê in Spreuke 11 vers 24. Daar's een ou wat ruim uitdeel. Vrygewig. En nog meer kry, sê die Bybel. En dan is daar een wat terughou, meer as wat reg is. Ek hou my saad terug, ek is bietjie suinig. En dit is tot sy gebrek. Die message vertaal dit so mooi, hy sê, the world of the generous gets larger and larger, but the world of the stingy, die suinige, gets smaller and smaller. Dis my keuse. Dis my keuse. Hoe moet my wêreld lyk? Wil ek in hierdie ou klein grootte van 'n koekwêreldjie vasgevang wees? Of wil ek beweeg uit 'n land van not enough, just enough, into the land of more than enough?
waar my wêreld groot is, die stories meer word, die opwinding wonderlik is, waar ek sien hoe God nie net vir my gee nie, maar ook deur my kan bless en mense se lewens kan verander. Ek wil jou nooi vanoggend, wil jy nie saam met my staan nie? Ek glo my hart dat elkeen van ons het daai begeerte, lewe van vrygewigheid. Luister, dit gaan challenging wees, maar dit gaan so opwindend wees. It's so exciting to live a life of generosity. En ek wil dit oor jou bid vandag, dat die Here jou sal bless, sal seën, en daarna gaan ons 'n lied sing. Vader, dankie vir môre dat ons weet, Here, U vat ons in 'n proses. Uit 'n wêreld waar U in die wet al vir ons gesê het, ek wil nie jy moet vasgevang wees in begeertes omdat jy nie het nie. Ek wil jy moet uitklim. Jy moet beweeg na 'n plek waar jy het, omdat jy in my koninkryk is. Omdat ek die een is wat vir jou voorsien. Op jou bring op die plek waar jy altyd in alles ryk genoeg sal wees, sodat jy vrygewig kan wees in elke geleentheid. Here, dankie daarvoor. Dankie vir die opwinding, Here, van so 'n lewe saam met U as die een aan wie alles behoort en van wie alles kom. Here, dat ons letterlik eintlik maar uit U hand uit kan vat en dit kan gee soos wat U van ons vra. En Here, al vra dit van ons gehoorsaamheid. Ek wil bid, Here, dat daai gehoorsaamheid nooit met droefheid en uit dwang sal wees nie, maar altyd met 'n stuk blymoedigheid gepaard sal gaan. Here, dat ons hierdie skuwe sal maak om te verstaan. God is nie 'n God van skaarsheid nie, maar van oorvloed. Here, gee maak blydskap los. En ek skuif my weg, my kop van bekommernis oor die dinge van die lewe. En ek skuif dit na 'n plek waar ek God se koninkryk eerste ag. Dankie dat U ons seën, dankie dat U ons help. Dankie Here dat ons wêrelde vergroot omdat ons ruim uitdeel. Here, U woord sê dit, dis 'n wêreld wat groter en groter word. Ek spreek dit oor elkeen, ek bid dit oor elkeen. Sê vir dankie in Jesus naam. Kom ons sing saam.